Welkom by Stellenberg Gemeente se daaglikse oordeenkings. Ons nooi jou graag uit om saam met ons op reis te gaan as geloofsgemeenskap. Nader aan God, nader aan mekaar, om 'n verskil te maak in die wêreld en om voortdurend te vernuwe. Goeiedag, dit is vandag 22 Junie en dit is Maandag. Ek en 'n paar vriendinne het onlangs die Knorhoek staproete gedoen. Wat 'n pragtige roete. Op die roete terwyl ons stap, merk ek op hoe gereeld ons vir mekaar sê: "Kyk hoe mooi is dit. Kyk hoe mooi is dat." So terwyl ons stap, wys ons mekaar op die mooi berge, die pragtige bome met herfskleure, die son wat speel deur die bome kom, die plantasiesbome waardeur ons stap. Alles is net so mooi vir ons en dit was 'n besonderse belewenis. Dit het my daaraan laat dink dat daar tog nog mooi dinge in die lewe ook is. Ek wil jou hierdie week nooi om saam met my weer te fokus op die mooi dinge in die lewe. En vandag se tema is dan: dit is mooi wanneer daar liefde is. Ons teks wat ons kan lees is 1 Korintiërs 13 vers 4 tot 8. En ek wil fokus op hierdie gedeelte: die liefde is geduldig, die liefde is vriendelik. Liefde is nie net 'n teorie of 'n lering wat jou inspireer nie. Dit is eg en prakties. Liefde kan gesien en gevoel word en dit het 'n wonderbaarlike krag om lewens te verander. Die liefde is die grootste gebod. God maak dit reeds in die Ou Testament bekend. En Jesus leer ons daarvan in die Nuwe Testament. Geen mens kan sonder liefde leef nie. Jy het God se liefde nodig. God het uit liefde sy seun vir jou gestuur. Jesus het uit liefde vir jou aan die kruis gesterf en uit die dood opgestaan. Daarom is liefde die mooiste uitdrukking van God se karakter. Waarop regte liefde bestaan, word God se skoonheid sigbaar. Daarom is dit ook so mooi as ons as mense werklik opreg is, lief is vir mekaar en in liefde saamleef. Tog weet ons dat ons in 'n gebroke wêreld leef en dat hierdie mooi liefde nie altyd oral sigbaar is nie. Die liefde bly egter 'n belangrike opdrag vir ons as mense. Veral ons wat ons kinders van God noem. Terwyl elke opdrag van God groot en belangrik is, het Jesus gesê dat die grootste en die belangrikste van alles is dat ons in liefde moet wandel. Ons moet God lief hê en mense lief hê soos onsself. Hy het ook gesê dat dit deur hierdie liefde is dat die wêreld sal weet dat ons sy disippels is. Jou naaste het liefde nodig, omdat jou naaste saam met jou in 'n stikkende wêreld leef. Ons kan dus weer die mooi van liefde sigbaar maak in die wêreld deur mekaar lief te hê en dit prakties te wys waar mense dit nodig het. Kom ons bid saam. Dankie vir die wonderlike gawe van liefde. Dankie dat U ons geskep het om in harmonie, vriendelikheid en deernis met mekaar te leef. Wanneer ons kies om lief te hê, weerspieël ons U hart en bring ons lig in die wêreld, wat dikwels na hoop en begrip verlang. Wanneer ons mekaar liefhet, word gesinne versterk, vriendskappe verdiep en gemeenskappe verander. Laat U liefde deur ons vloei, sodat ons instrumente van vrede, eenheid en vreugde kan wees, waar ons ook al gaan. Amen.